Dankie. Nou kerk van die Here, ons tema vanmôre is 'n misleidende siel kan jou die ewigheid kos. Ons teks is uit Spreuke 14 vers 12. Die woord sê daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is weë van die dood. Dis die weë van die dood. Nou ons gaan nou kyk wat beteken hierdie teksvers vir ons vanmôre. Hierdie teks van oordeenking praat van die gevaar waarin elkeen van ons staan van selfmisleiding. Wanneer 'n mens dink hy is op die regte pad met God. Wanneer 'n mens dink sy lewe is reg, maar in werklikheid beweeg hy weg van die waarheid af. Dit wys dat die menslike gevoel, ons opinies en ons verstand alleen nie genoeg is om die regte pad te bepaal. Nou wat beteken dit om 'n misleidende siel te hê? Misleidende siel verwys na iemand wie se hart, sy denke en sy geestelike toestand nie werklik in die waarheid lê. Nou, kom ek probeer dit vir u so te verduidelik. Daar's bitter baie van ons wat voel, ons dien die Here, ons lees die woord, ons bid, ons help mense waar ons mense kan help, maar daar diep in my hart is daar sekere dinge wat ek myself nog nie van vrygemaak het. Sekere dinge waarvan ek ander mense nog nie vrygemaak het. Terwyl ek dink ek is op pad hemel toe, vergeet ek van hierdie bagasie wat ek saam met my sleep vir soveel jare. En dis hierdie dinge wat jou siel mislei, dat jy 'n gedagte het, jy gaan die hemel maak. Die dag as jy daar kom, sê die Here vir jou, maar wat van daai? Hoeveel keer het jy nie gehoor wat ek van jou verwag? Hoeveel keer het ek dit nie al deur predikers, deur die woord aan jou verduidelik, wat ek van jou verwag? Maar steeds het jy dit nie gedoen. Of ons word deur sonde, trots, die wêreld of die vyand mislei om iets as reg te sien wat eintlik verkeerd is. Nou, as ek nou vanmôre hierdie voorbeeld kan gebruik, dis 'n algemene voorbeeld van waar mans met mans in die huwelik tree en vrouens met vrouens in die huwelik tree. Dit is so algemeen dat daai tipe mense voel in hulle harte as hulle die Here dien, is hulle op die regte pad. En ek wil een ding baie duidelik maak vanmôre. Ek staan nie hier en oordeel niemand nie. Dis nie my plek nie, dis nie my werk nie. Maar dit is nie in lyn met God se woord. So, dit is die tipe mens wat kerk toe gaan. Daar's self predikers wat 'n man met 'n man getroud is. En selfs in die kerk word dit so vergemaklik vergeet dat dit is lynreg teen die woord van God. En nou sê ek vir u, so daai persoon dink hy's reguit op pad hemel toe, want ek dien die Here, want ek dien 'n God van liefde. Ek het nuus vir die kerk. Hier is absoluut geen grys area in hierdie boek opgeskryf. Dit is ja of dit is nee. Dit is wat in God se woord opgeskryf staan. Die Bybelse konteks beteken dit, die persoon dink hy is reg met God, maar leef nie volgens God se waarheid nie. Dit is presies wat ek nou aan u verduidelik het. Maar volg eerder sy eie begeertes as God se wil. Of hy leef
in hierdie vals gevoel van veiligheid oor sy siel. Hy sê vir homself, ek is reg, ek is op die regte pad. Ek dien die Here, so ek is op pad hemel. En die gevaar van hierdie misleidende siel is natuurlik dat jy vir jouself vertel of jouself oortuig dat as jy nou dood sou gaan of as die Here nou moet terugkom, weet ek dat ek die hemel sal maak. Maar vanmôre wil die Here vir ons help om seker te maak ons loop nie rond met 'n misleidende siel nie. Sodat ek seker kan maak ek loop nie hier rond met die gedagte in my kop dat ek is op pad hemel toe. Want die dag as ek my laaste asem uitblaas, of die dag wanneer die Here afkom, bevind ek myself op 'n plek waar ek nie gedink het ek gaan wees nie. Kerk van die Here, ek wil vir u sê vanmôre, die dag as jy voor God moet staan, en jou naam is nie te vind in die boek van die lewe, en daar word vir jou gesê, jou naam is nie hierin opgeskryf, so jy kan nie in die hemel ingaan, is dit te laat. Dan gaan geen goeie werke, geen stories rondom hoeveel keer jy kerk toe gekom het, of hoeveel mense jy gehelp het in jou lewe, jou naam in daardie boek kan kry nie. Die dag as jy daar sou kom en jou naam is nie in die boek van die lewe geskrywe nie, beteken dit, jy as 'n gelowige, en jy het reg gehoor, ek praat met die gelowiges vanmôre, jy as gelowige het met 'n misleidende siel geleef. Jy het jouself oortuig, het vir jouself gesê, terwyl jy diep in jou hart weet, daar's dinge wat die Gees jou oor vermaan het, waarvan jy absoluut, waaraan jy geen aandag gegee het. Met ander woorde, jy het 'n ongehoorsaamheid voortgeleef, terwyl jy geweet het wat God van jou verwag, en jy absoluut geen gehoor gegee het aan die Gees. Nou kom ons kyk bietjie na 'n paar tekens van 'n misleidende siel. Nommer 1, jy vertrou op gevoelens eerder as die waarheid. 'n Misleidende siel sê, ek voel dit wat ek doen is reg. Dis presies wat ek nou gesê het. Hierdie gemors wat in ons land aangaan, almal voel dit is die regte ding om te doen. Ek het die reg om te kies vir wie ek lief mag hê. Ja, jy het. Maar jy kan nie hier vir my sê, ek voel dis reg om in die gay gemeenskap 'n Christenskerk te begin en te dink ek is op pad hemel toe nie, of om te sê ek is reg nie. Nee, as dit nie hier staan nie, dan is dit nie reg nie. Jy kan nie vir my sê, ek voel dis reg nie, ek gee nie om wat jy voel nie. Ek het nie 'n saak met wat jy voel nie, man. Kom wys vir my hier, dat God sê dit is reg. Dan sal ek saam met jou sê. En as ek hierdie voorbeeld kan gebruik vanmôre, en ek wil hierdie voorbeeld gebruik, want dit is 'n baie algemene sielsmisleidende probleem, waarmee baie van ons sukkel. Mag die Here vanmôre in ons gees openbaar as daar iets is, waaraan ons moet werk. Hier is 'n verskriklike sterk bindende gees wat die vyand oor die mens bring. Dis onvergewensgesindheid. Baie mense vergeet en vergewe nooit regtig nie. Maar hulle sê maar wanneer jy daardie persoon se naam weer hoor of jy dink weer aan wat gebeur het, dan kom hierdie opstandigheid in jou gees op, hierdie verwyte kom in jou hart weer op. Dan word jou man weer herinner aan dit wat hy gedoen het, en jy onthou, stap vir stap, wanneer dit gebeur het. Ons is geneig om hier te staan en 'n grap te maak en te sê, 'n vrou, onthou ons presies wat jy by die braai gesê het in 1984, 10:00 die aand, voordat jy huis toe gegaan het. Dis hierdie goed, wat jy die ewigheid gaan kos. Mag die Here vanmôre vir ons help, dat nie een van ons wat hier sit,
die hemel mis oor hierdie tipe goed. Kerk, dis tyd om te besef dat dit hierdie goed is wat jy daar ver weg gebeer het, waarin jy soms nog dink, maar jy vertel vir jouself, ek het vergewe, terwyl jy weet, jy steeds besig om te dink en te worstel met hierdie goed. Kom dan eerder voor God en sê, Here, ek kry nie hierdie persoon vergewe nie. Help my. Erken dit eerder. Want die dag as jy voor God gaan staan en sê, Here, ek het soveel dinge in die kerk gedoen. Ek het gehelp kerk bou. Ek het nuwe kerke opgesit. As jy loop met onvergewensgesindheid in die hart rond, gaan die Here vir jou sê, is die plek vir jou. Dan gaan hierdie werke en hierdie mooi dinge wat jy gedink het vir jou 'n plek in die hemel gaan koop, nie werk in die kerk. Iets soos onvergewensgesindheid kan jou beroof van die ewige lewe. Daarom bid ek dat die Here vanmôre in elkeen van ons harte sal openbaar as daar iets is, kerk, is dit tyd om reg te maak. Terwyl jy vandag nog tyd het. Want ons weet nie wat môre vir ons inhou. Ons sê ons is vergewe. Maar wanneer ek daai persoon se naam hoor, dan herinner ek myself van alles. Het jy dan werklik vergewe? Of mislei jou siel jou deur vir jou te sê jy? Of voel jy dalk dis jou reg om nog kwaad te wees vir hierdie persoon oor hierdie ding? Misleidende siel sê nie net vir ons, ek voel dit wat ek doen is reg nie. Hy sê ook vir ons, God sal verstaan. God sal nie verstaan hoekom jy steeds met onvergewensgesindheid rondloop. Terwyl die woord baie duidelik is, hoe belangrik dit is vir ons. En ek gebruik hierdie net as 'n voorbeeld, omdat dit 'n baie algemene ding onder die mense is. Want ons is geneig om te sê, ek sal jou vergewe, maar ek sal nooit vergeet wat jy aan my gedoen het. Jy bly vir jouself, jy het nog nie vergewe nie. En ek wil vir jy sê vanmôre, God sal nie verstaan. Die Here sal verstaan as ek hom nie heeltemal kan vergewe nie, sê hierdie misleidende siel vir my. Hoekom? Want die Here ken tog my hart, hy verstaan hoe ek voel oor hierdie dinge wat gebeur het. Hy weet selfs wat gebeur het. Ja, hy weet. Maar is hy nie dan die beste voorbeeld aan ons as mens ooit nie? Terwyl hy vasgeslaan was aan 'n kruis, en mense ondergejuig het oor sy dood. Dis maklik om iemand te vergewe, of makliker om iemand te vergewe vir wie jy lief is. Hoe vergewe jy hierdie ongeregtigheid wat hier voor jou plaasvind, terwyl mense besig is om jou dood te maak? Wys Jesus vir ons, jy kan sulke mense ook vergewe. En hoe belangrik dit is, dat ons dit moet doen. Baie mense leef met die gedagte, God verstaan mos, asof God se genade beteken, dat hy ons sondes sal ignoreer. Kompromie sal aanvaar of onvergewensgesindheid sal goedkeur. Terwyl die woord ons leer dat God liefdevol en genadig is. Maar ek wil vir u sê, onthou die volgende kerk. Hy is tog ook heilig en hy is tog ook regverdig. Sy genade is nie 'n toestemming aan ons om te sondig nie. Sy genade is nie vir ons om te sê, ek mag maar rondloop met hierdie onvergewensgesindheid. Ek mag maar doen wat ek doen, want God se genade is groot. Nee. Sy genade is nie 'n toestemming aan ons om aan te hou doen wat ons doen. Dit is 'n uitnodiging tot bekering en verandering. Met ander woorde, ek kan nie vir myself vertel God sal verstaan. Ja, God verstaan ons swakheid. Hy roep ons tot verandering.
God weet jy is swak. Hy weet ek is swak. Hy weet waarmee ek sukkel. Hy weet wanneer ek struikel. Hy weet ek maak foute. Hy sien elke wond, elke stryd, elke versoeking. Maar God verwag nie van sy kinders dat hulle gemaklik voortleef in sonde nie. Nee. Ware genade sê nie, bly soos jy is nie, luister mooi. Hy sê, kom soos jy is. Nergens sê die woord bly soos wat jy is nie, nee. Hy sê wel, moenie eers alles probeer regmaak voordat jy voor God kom nie. Hy sê kom soos wat jy is, nietige sondaar, kom voor God en sê vir die Here, Here, hier is ek met al my probleme, met al my sondes. Dan begin die Here jou transformeer. Jy kan dit nie self doen nie. Hy sê nie bly soos jy is nie. Jy verstaan verkeerd. Ware genade sê wel, kom soos jy is. Hierdie genade sê, kom na my toe, en ek sal jou verander. Baie mense gebruik pyn, teleurstelling, trots of emosies as redes om vas te hou aan hierdie bitterheid, onvergewensgesindheid of aanhoudende sonde. Dit is 'n sonde in die oë van die Here. Maar God roep ons nie net om vergewe te word nie. Hy roep ons ook om self te vergewe en om heilig te leef. En die gevaar van voortdurende sonde, en vir die van u wat dalk nie geweet het dat onvergewensgesindheid 'n sonde is, wil ek vir u sê, dit is 'n sonde. Maar die woord leer ons baie duidelik dat ons skuldenaars moet vergewe, soos wat God ons vergewe. So wat ek vir u wil sê vanmôre is, wanneer 'n mens aanhou sonde, sonder berou, gebeur iets gevaarliks in jou lewe, en jou hart begin verhard. Aanvanklik of in die begin pla die sonde jou gewete, maar later begin jy dit regverdig, deur te sê, man, dit is maar net hoe ek is. En God ken my mos, hy ken my hart. God weet ek is nie perfek nie. Hy sal verstaan, as ek hom of haar nie kan vergewe nie. Dink jy dat God gaan jou al jou sonde vergewe as jy nie kan vergewe nie? Kerk, ek wil vir u sê, hierdie enkele sonde wat genoem word onvergewensgesindheid, gaan maak dat bitter baie mense wat gedink het hulle lewe is reg, die hemel mis. Hoekom? Want 'n misleidende siel kan jou die ewigheid kos. Kom ons wees eerlik vanmôre, 'n hart wat konstant sonde verskoon, begin stadig maar seker wegdryf van God se naam af. Want hoe langer jy rondloop met hierdie sonde in jou hart, hoe gemakliker word dit vir jou. Dis dan weer, wanneer jy op 'n punt kom, waar jy so seker is, jy gaan hemel toe, dat jy op 'n punt kom waar jou siel jou so mislei, dat jy die ewigheid mis. Moenie dat iets soos hierdie jou die ewigheid kos ken. God se liefde beteken nie hy verander sy standaarde om by jou gemaklik te pas. Nee. Die boek van Romeine waarsku ons baie duidelik daaroor. Sal ons in die sonde bly sodat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Genade is nie 'n lisensie vir sonde nie. Dit is eerder die krag om daarvan af weg te draai. En onvergewensgesindheid is gevaarlik vir die siel en seker een van die swaarste laste wat 'n mens kan dra, is onvergewensgesindheid. Wanneer iemand jou seer gemaak het, wanneer iemand jou verraai het, jou verneder het, jou verneek het, jou mishandel het, of verskriklik teleurgestel het deur iets wat daardie persoon gedoen het, voel dit soms onmoontlik om hom of haar te vergewe.
Dis hier waar die vyand in jou oor kom fluister en vir jou sê, moenie dat hierdie dinge jou pla nie, man. God is mos 'n God van liefde en 'n God van genade. Hy sal verstaan as jy nie kan vergewe. Dis 'n leuen werk. God verwag van ons om te vergewe. Of hy sal verstaan as jy gesê het, jy het vergewe, maar jy sal nooit vergeet nie. En kort voor lank dien jy die Here. Jy gaan elke Sondag kerk toe. Jy bid en jy loof en jy prys die naam van die Here, maar jy loop steeds met hierdie gif van onvergifnis in jou hart rond. Die dag as jy voor God kom staan, hoor jy dat jou naam nie in die boek opgeskryf is. Ek gebruik wel hierdie voorbeeld, soos ek hier reeds gesê, van onvergewensgesindheid, maar daar's baie ander sonde, wat ons so gemaklik mee voortgaan, asof daar nie fout is daarmee. Nou onvergewensgesindheid bid die hart, steel jou vrede, en maak die siel bitter, hou 'n mens geestelik gevange. Baie mense dink, ek sal nie hierdie persoon vergewe vir wat hy of sy aan my gedoen het nie, want hulle verdien dit nie. En die mense wat voor Jesus gestaan het, terwyl hy gekruisig was, het verdien om vergewe te word. Is daar een van ons wat vanmôre ons hand kan opsteek en sê, ek verdien God se vergifnis? Nee, jy verdien die hel. Dis wat jy verdien. Hoe kan ons dan sê, maar hierdie persoon verdien nie my vergifnis nie? Wie is jy dan? Is jy God? Of is jy bokant God? Nee. Ons moet verstaan vanmôre, vergifnis gaan nie oor wat die ander persoon verdien nie. Dit gaan oor gehoorsaamheid aan God en bevryding van jou eie hart en siel. Matteus leer ons dat ons nie vergewe, as ons nie vergewe nie, ons harte toegemaak word vir God se werk. Matteus 6:14 en 15 sê, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, luister mooi wat sê die woord, as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle oortredinge ook nie vergewe. Nou kom ons staan bietjie net hier. Dink gou 'n bietjie aan hierdie skrif. Dink bietjie wat sê Matteus 6 vir ons oor vergifnis. Dis nie net 'n voorstel nie, kerk, maar 'n noodsaaklike deel van 'n ware verhouding met God. Hierdie skrif openbaar dat iemand wat self genade van God ontvang het, ook bereid moet wees om genade aan ander te bewys. Wanneer 'n mens weier om te vergewe, hou jy vas aan bitterheid, pyn en oordeel. En daardie onvergewensgesindheid begin die hart verhard en die verhouding met God benadeel of beïnvloed. Jesus bedoel nie dat God se liefde verdien moet word deur menslike perfeksie, maar hy wys dat 'n hart wat werklik deur God verander is, nie aanhoudend in haat, wraak of bitterheid kan lewe nie. Baie mense wil God se vergifnis ontvang, maar wil nie ander vergewe nie. Tog herinner hierdie skrif ons elkeen vanmôre dat ons almal genade nodig het en dat niemand sonder God se barmhartigheid kan staan. Om te vergewe beteken nie dat ek die seën wat ek ontvang het of gehad het nie werklik is nie. Of dat die verkeerde dade goedgekeur word deur God. Dit wat daai persoon gedoen het aan jou, dit dra nie God se goedkeuring weg nie. Om te vergewe beteken nie, ja, nou gee ek goedkeuring daaraan nie. Nee, dit beteken nie, dit was nie seer nie.
Die oordeel en die wraak word in God se hande geplaas. Nie in jou nie. En jy weier om toe te laat dat bitterheid beheer vat oor jou siel. Hierdie skrif waarsku ernstig dat onvergewensgesindheid 'n geestelike hindernis word wat 'n mens se hart afsluit vir vrede, genesing en die volle werking van God in jou lewe. Daarom roep Jesus ons tot 'n lewe van nederigheid, genade en vryheid, waar ons ander vergewe soos God ons vergewe. Met ander woorde, as ek dit vir julle so kan verduidelik, as ek iemand in my lewe gehad het, jare terug, kom ons noem sommer net 'n jaar, kom ons sê in 2002, het ek nog nie hierdie persoon vergewe. So van die 2002 datum af, wat hierdie persoon my bitterlik seer gemaak het, maak nie saak waar dit was nie, loop ek steeds met hierdie wrok in my hart, hierdie haat in my hart teenoor daardie enkele persoon. Vir al die jare wil ek vir u sê, kerk, en ek wil hê, jy moet vanmôre, as daar iets is, as daar iemand is, wat jy nog nie vergewe het, koppel gou daai datum in jou kop. En dan wil ek vir u sê, van daardie datum af, wat jy met hierdie onvergewensgesindheid rondloop, van daai datum af, van 2002 af, as ek die voorbeeld kan gebruik, tot 2026, is daar nog nie een van jou sondes vergewe, wat jy vir God gevra het. Hoeveel sondes lê voor jou neer, wat God nog nie vergewe het? Hoekom? Omdat ek daai een mens nog nie vergewe het. Omdat ek daai een mens nie kan release, omdat ek daai een mens nie kan sê, Here, ek het werklik die persoon vergewe. Is al my sondes, van daai dag af, tot en met vandag toe, wat ek voor God pleit, Here, vergewe asseblief my sondes. Hy luister nie eens na jou. Al daai sondes, jy steeds voor die Here. So kerk, wat gaan gebeur as jy vandag jou asem uitblaas? Jy gaan met al daai sondes voor God staan, wat nie vergewe is, omdat ek nie bereid was om te vergewe. Ek gaan kerk toe, ek bid, ek loof die Here, ek spandeer my tyd met die woord van God. Maar ek doen nie wat die Here vir my sê te doen. So wat ek vir julle wil sê is, daar lê 'n berg van onvergewe sondes wat jy gedink het, God reeds vergewe het. Steeds vir die Here. Hoekom? Dis wat die woord van ons sê. Dis wat die woord van ons sê. As jy jou skuldenaars vergewe. En as jy nie, sal ek jou ook nie vergewe nie, sê die Here. Dit beteken ook nou nie, jy moet nou die pyn ignoreer of maak asof niks nooit gebeur het nie. Dis nie wat God sê nie. Dit beteken jy gee hierdie oordeel oor aan God en jy weier om deur bitterheid beheer te word. Ons weet vanmôre dat God altyd kyk na die toestand van die hart. Terwyl mense kyk na voorkoms, woorde, reputasie of hierdie godsdienstige gewoontes, kyk God na ons motiewe, na ons gehoorsaamheid, na opregte bekering en na die toestand waarin hierdie hart van jou is. 'n Mens is die snaakse ding. Hy kan elke Sondag kerk toe gaan, hy kan God aanbid, hy kan bid, hy of sy kan selfs baie geestelik voorkom en dit alles terwyl hy steeds sonde koester, bitterheid dra en in hom gehoorsaam leef. God stel nie belang in jou uiterlike godsdienste. Hy is op soek na manne en vroue met oorgegewe harte. En as ek dan vanmôre vir myself die vraag sou vra, is ek dan werklik 'n ware bekeerling in Christus Jesus as ek steeds in hierdie sonde lewe? Sonde wat ek glo God sal verstaan en my nie sal verantwoordelik hou voor.
Want ware bekering verander 'n mens totaal en al. Bekering is meer as net 'n jammer gevoel, kerk, of 'n emosionele gevoel, of om skuld te ervaar. Ware bekering bring verandering in jou as mens. As jy nie verander het nie, het jy ook nie tot bekering gekom. Amen. Ware bekering beteken, jy begin die sonde te haat soos die Here doen. Ware bekering beteken, jy streef na die heiligheid van Christus. Ware bekering beteken, ek vergewe selfs wanneer dit moeilik is. En ek verlang daarna om dinge te doen wat God maak. Nie omdat jy perfek is nie, maar omdat God perfek is. En omdat jou hart aan God behoort. God se liefde roep, maar dit waarsku ook. God is liefdevol, geduldig en vol genade, maar sy liefde waarsku ons ook. Hy waarsku ons dat sonde vernietig, dat bitterheid ons vergiftig, en dat 'n verharde hart gevaarlik is. Die grootste misleiding is, wanneer 'n mens begin dink, ek kan aanhou met my lewe net soos wat dit nou is. God sal verstaan. En God verstaan verseker jou pyn en jou swakheid, maar hy verstaan ook die gevaar van 'n siel wat weier om te verander. Wil nie God se genade gebruik as 'n verskoning om sonde te leef. Die kruis was nie net bedoel om jou te vergewe nie, maar ook om jou te verander. En moenie bitterheid in jou hart wegwerk en verwag God sal dit later goedkeur. En sal. Want 'n hart wat nie wil vergewe nie, word stadig maar seker gevange gehou deur pyn en vashou. Kerk, wanneer ons hierdie bitterheid in ons harte bære, beteken dit niks anders as ons sit met 'n misleidende siel wat jy die ewigheid kan kos. Hierdie is 'n duidelike waarskuwing aan elke een van ons vandag. As jy nog leef in sonde of met sonde, is dit nou die tyd om by die Here uit te kom. Moenie nog 'n dag langer wag. Moenie toelaat dat die vyand jou gewete streel en jou siel mislei. Hy is bitter baie goed in dit. Want as jy voor God gaan staan en jou naam is nie geskryf in die boek van die lewe, is daar net een ander plek waarin jy gestuur sal word. Op daardie dag gaan dit te laat wees om te sê, Here, ek sal nou daardie persoon vergewe. Of Here, ek sal nou hierdie sonde, wat ek so lank mee speel, los. As jy maar net nog een kans. Hoeveel kanse het jy nie al gehad? Hoeveel kanse wil jy hê die Here jou nog moet gee? Hier waar een ek vanmôre sit en staan, gee die Here vir ons nog 'n kans. Gebruik dit vanmôre en maak seker jou lewe is reg met God. Die misleidende siel sê ook vir jou, ek is daarom beter as die ou langs my. Waarheid word nie bepaal deur gevoelens nie. Waarheid word bepaal deur God se woord. Baie mense mislei hulle self deur hulle geestelike toestand met ander mense te vergelyk in plaas daarvan om hulle lewens aan God se waarheid te meet. Hulle sê dinge soos, ek is daarom nie so sleg soos ander nie. Of ek doen daarom minder sonde. Of ek gaan ten minste kerk toe, asof dit genoeg is om voor God te kan staan. Maar die Bybel leer dat redding nie gebaseer is op hoe ons teenoor ander mense lyk nie. Dit gaan oor die toestand van die hart voor 'n heilige God. 'n Mens kan uiterlik ordentlik voorkom, 'n goeie reputasie hê, kerk bywoon en selfs godsdienstig leef, maar steeds geestelik verlore is. As daar geen ware bekering, gehoorsaamheid of oorgawe aan God is nie,
beteken niks. Sonde word nie kleiner omdat iemand anders erger sondig as jy nie. Nee. Klein, kompromie, trots, bitterheid, leens, welis, onvergewensgesindheid of geheime sonde skei die mens van God wanneer dit nie bely word en gelaat staan word. Dis die ander probleem waarmee ons sit. Ons wil elke oggend vir God sê, Here, vergeef my asseblief my sonde, maar later doen ek presies dieselfde. Die gevaar is dat baie mense hulle self gerus stel deur na ander se mislukkings te kyk en te dink hulle is veilig omdat hulle beter lyk as ander. Maar God vergelyk ons nie met mekaar nie. Hy vergelyk jou lewe met dit wat hy hier geskryf het. Dis waarmee jy vergelyk gaan word. Nie met die ou wat langs jou sit nie. En kyk na ons harte, of het werklik verander is. Kerkbywoning alleen red niemand nie. Jy kan in die huis van God wees sonder dat God werklik die Here van jou lewe is. Jesus het gewaarsku dat daar mense sal wees wat dink hulle is reg met hom, maar wat hom nooit werklik geken het, omdat hulle godsdienst gehad het, sonder 'n ware verhouding en gehoorsaam met hom. God soek nie mense wat hulle self in die wêreld vergelyk om beter te voel. Hy soek nederige harte wat erken, Here, sonder u genade is ek verlore. Die oomblik wanneer 'n mens begin dink ek is darm beter, groei geestelike trots in jou hart. En trots maak die hart blind vir sy eie noodsaaklike bekering. Daarom moet niemand sy ewigheid bou op vergelykings. Uiterlike godsdiens of die feit dat hy minder sondig as iemand anders. Moenie hier sit en vir my sê, ja, maar ek kyk daarom nie pornografie nie. Ek weet, my kollega by die werk kyk pornografie. So ek is daarom beter as hy. Ek kyk daarom nie pornografie nie. Maar ek kan nog nie my broer vergewe vir wat hy 10 jaar terug aan my gedoen het. Is jy beter as die kollega by die werk wat sukkel met pornografie? Nee. Jy is. God gaan nie kom en sê, okay, kom ek meet julle almal gou. Kom staan julle hier voor my. Dan kyk ek wie die minste sonde gedoen. Jy wen die prys nie. Nee. God vergelyk jou lewe met sy woord. Met die boodskap wat jy ontvang. Ons moet eerlik seker maak dat ons werklik aan God behoort en in waarheid leef en daagliks 'n hart het wat bereid is om deur God verander te word. Die tweede teken van 'n misleidende siel is om te dink God sal my sondes regverdig. Wanneer iemand kompromie maak, ongehoorsaamheid aanvaarbaar maak of sonde normaliseer, dan begin die hart afgestomp raak vir die waarheid. Baie mense leef met hierdie gevaarlike gedagte dat God hulle sonde sal regverdig, bloot omdat hy hierdie liefdevolle God is. Bloot omdat hy genade het en omdat hy God is wat homself ontferm oor ons mense. Hulle begin glo dat God hulle verkeerde dade sal verskoon. Goed praat of ignoreer omdat hy mos my hart ken. En hy weet mos niemand is perfek. Terwyl die woord baie duidelik vir ons leer dat alhoewel God 'n God is van genade, hy nooit sonde regverdig of goedkeur. God het die mens lief, maar hy haat die sonde in die mens vernietig. Sy genade beteken nie dat hy sy heiligheid op sy skuif om ons gemaklik en ongehoorsaamheid te laat leef nie. Integendeel, sy genade roep ons tot bekering, verandering en gehoorsaamheid. Wanneer 'n mens begin dink dat God sy sonde verstaan, aanvaar of regverdig, sonder ware berou, raak die gewete
afgestop en jy begin jouself te mislei hierdie jaar. Mense probeer dikwels sonde versag deur dit te vergelyk met erger dinge. Of deur te sê, dis maar hoe ek is. God sal verstaan. God weet daarom ek probeer daarom beter wees as my buurman hier langs my. Ek vloek daarom al minder as buurman hier langs my. Ek drink daarom al minder as buurman hier langs my. Ek hoer en remoer daarom al minder as buurman hier langs my. Dan wag 'n surprise vir jou die dag as jy voor God moet staan. Nie aan die vyand toelaat om jou 'n misleidende siel te gee waarin jy dink jy gaan die hemel maak. My oorlepa het altyd gesê, al skuur ek net so in die hemel en solank ek net die hemel maak. Maar ek altyd vir hom gelag en sê ek, nee pa, ek wil nie net inskuur. Ek wil nie vanmorgen hier staan en wonder. As my hart nou moet staan, wonder, of gaan my naam in die boek van die lewe opgeskryf staan. En ek wil vir u sê die vanmorgen, as daar enige iets is, soos onvergewensgesindheid teenoor enige iemand, en ek weet, het is nie maklik. Maar ek wil vir u sê vanmorgen, God se genade sal jou cover, as hy weet, jy het jou knieë deurgekruip, en gevra, Here God, help my, want ek sukkel. Here, ek kry nie hierdie persoon vergewe nie. Here, help my asseblief. En jy pleit by God, en God gaan jou help. God gaan jou hart verander, as jy hom toelaat om dit te doen. Maar as ons hom nie toelaat om dit te doen nie, of ons sê vir onsself, ons het vergewe, maar vanmorgen kom ek, en ek noem die persoon se naam voor jou, en onmiddellik is jy opstandig in jou gees. Dit beteken net een ding. Jy het nog nie daardie persoon vergewe. God stel nie belang in jou verskonings nie. Hy kyk na die waarheid van die hart. Die kruis van Christus wys juis hoe ernstig sonde is. Jesus moes sterf, omdat sonde nie bloot geïgnoreer kan word. Verstaan u wat ek vir u sê vanmorgen? Hoekom het Jesus Christus aan die kruis gesterf vir u en vir my? Vir sonde. As Jesus nie gesterf het nie, as Jesus nie die offer was vir u en vir my sonde nie, of as dit nie nodig was nie, as sonde dan nie so groot probleem was vir God nie, hoekom moes Jesus aan die kruis sterf? Kan jy onthou toe Jesus gesê het, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Hoekom het hy gesê vergewe? Want hy weet hoe belangrik dit is. Hoe belangrik vergifnis is. As God sonde eenvoudig regverdig het, sou daar geen behoefte gewees het dat Jesus aan die kruis gesterf het. Ware liefde waarsku teen vernietiging. En daarom waarsku God mense om nie gemaklik met sonde te raak. Hy roep ons nie om profet te wees uit ons eie krag nie, maar hy verwag 'n hart wat gewillig is om sonde te erken. Daarvan weg te draai en God te volg. Dit is hoekom dit so belangrik is om te erken voor die Here waarmee jy sukkel. Erken, Here, hier is iets waarmee ek nog sukkel. Die grootste gevaar is wanneer iemand so lang met hierdie sonde saamleef, dat hy begin glo, selfs God aanvaar dit nou net soos wat dit is. Met die gedagte, God regverdig my sonde. God regverdig nooit sonde nie, kerk.
Hy vergewe sonde wat opreg bely word en laat staan. Los dit. Moenie aanhou met dit. Daarom moet niemand hulle troos in die gedagte dat God hulle ongehoorsaamheid sal goeddink. Ons moet eerder met nederigheid voor hom leef, bewus daarvan dat sy genade kosbaar is en dit bedoel is vir ons om nader aan sy heiligheid te kan beweeg. Nie om ons gemaklik in sonde te hou nie. Die derde teken van 'n misleidende gees of siel is wanneer jy godsdiens het sonder 'n verhouding met God. Is dit moontlik? Ja, dit is. 'n Persoon kan kerk toe gaan, bid, Bybel lees, selfs geestelik klink, maar steeds nie werklik aan God oorgegee is. Jesus het gewaarsku dat baie mense hom met hulle lippe eer en met hulle harte is hulle ver van hom af. Wanneer 'n mens godsdiens het sonder 'n ware verhouding met God, raak geloof bloot 'n uiterlike gewoonte eerder as 'n innerlike oorgawe van die hart. Dit beteken iemand kan kerk toe gaan, bid, Bybel lees, geestelike woorde gebruik en selfs baie godsdienstig voorkom, maar steeds ver van God af leef in sy hart. Godsdienst sonder verhouding fokus dikwels meer op die tradisies, op die voorkoms en rituele, as wat dit op liefde fokus. Gehoorsaamheid en intimiteit met God is bitterbaar. So 'n mens dien God net met sy lippe en met sy lewe. Jesus het gewaarsku teen die gevaar van godsdienst sonder verhouding is dat dit maklik 'n vals gevoel van veiligheid gee in my gees. Ek voel in my hart, ek is op pad nie. Dis die gevaar wat ons as mens doen. Mens begin dink jy is reg met God, omdat jy sekere godsdienstige dinge doen. Terwyl daar geen ware bekering of verandering of persoonlike wandel met God is. Jy kan al die uiterlike vorme van geloof hê, maar steeds nie God werklik ken. 'n Ware verhouding met God gaan veel dieper as net godsdiens. Dit gaan oor 'n hart wat God werklik liefhet en vir hom wil leef. In 'n verhouding met God is daar nederigheid, gehoorsaamheid, berou oor jou sonde, 'n honger vir die waarheid en 'n begeerte om deur God verander te kan word. Godsdiens alleen kan 'n mens se gewete vir 'n tyd stil maak, maar dit kan nie die hart lief maak. Net soos wat iemand in 'n huis kan woon, net soos iemand in 'n huis kan woon sonder om werklik 'n verhouding met die mense daar te hê, kan iemand ook in 'n kerk sit sonder om 'n verhouding met God te hê. En werklik met hom te maak. God verlang nie na mense wat hom slegs uiterlik dien. Hy soek harte wat volkome aan hom behoort. Daarom moet niemand hulle ewigheid bou op godsdienst, tradisies of uiterlike werke nie. Maar seker maak dat hulle werklik vir God ken. Met hom wandel en 'n lewende verhouding met hom het wat hulle lewe verander. 'n vierde teken van 'n misleidende siel is, hy wil nie die waarheid aanvaar wat hom verander nie. 'n misleidende siel vermy dikwels korreksie, raak gewoonlik kwaad vir die waarheid of verander die waarheid om homself gemakliker te laat voel. Waar nederigheid ontbreek, groei misleiding baie maklik. Wanneer mense nie die waarheid aanvaar wat hulle moet verander nie, begin hulle stadig 'n lewe bou rondom selfmisleiding, trots en geestelike blindheid. Die waarheid van God is nie net bedoel om 'n mens goed te laat voel nie. Dit is bedoel om die hart te konfronteer, sonde bloot te stel en 'n mens nader aan heiligheid te bring. Maar baie mense wil graag die dele van God se woord hoor wat troos, seën en hoop bring.
terwyl hulle die dele vermy wat bekering, gehoorsaamheid en verandering vereis. Hulle wil hê God moet hulle aanvaar soos hulle is, maar nie noodwendig verander wie hulle is. 'n Mens is 'n snaakse ding, 'n mens wil graag hoor wat die oor streel. Jy sit hier vanmôre en jy wil graag hoor hoe vir jou sê, ag my broer, ag my sussie, ek weet vanmôre, jy gaan die hemel maak. Moenie worry oor jou sondes nie. Moenie worry oor daai onvergewensgesindheid nie. Moenie bekommerd wees oor daai pornografie wat jy elke aand sit en kyk nie. Dis niks, God sal verstaan, jy is op pad hemel toe. Dis wat ons wil hoor. Maar as ek nou hier staan vanmôre en vir jy sê, kerk, as jy nie ophou met onvergewensgesindheid nie, as jy nie ophou leef in sonde nie, is jou siel op pad hel toe. Amen. Goodness, maar die pastoor is vieslik vanmôre. Hy is ongeskik, hoe kan hy sê, my siel is op pad hel toe? Kerk, ek sê dit eerder vir jou vanmôre, en ek weet, jy gaan iets daaromtrent doen. Die dag as ons daar bo kom, sien ek elke een van u wat in hierdie bank gesit het. As wat ek hier staan en hierdie mooi broodjies met jou bak en vir jou sê jy's reguit op pad hemel. Dis nie wat God van my verwag nie. God verwag van my om hierdie te openbaar aan u, dat as daar iets is wat jy lankal vergeet het of gedink het jy het vergeet daaraan, maar jouself so nou en dan herinner daaraan. Want die hemel, wat gemaak het die hemel mis, dat jy dit kan terugbring, begin werk maak daarvan. En seker maak, jy kom nie eendag daarbo met die verwagting en sê, nou gaan ek instap in die hemel in, en die engel wat by die poorte staan, en sê, wag. Ek kry nie jou naam in die boek opgeskryf. Die volgende oomblik gee pa die vloer onder jou. En jy daal neer in die poorte van die hel. Omdat jy jou siel wat mislei en jy steeds rondloop met die sonde. Jy steeds aanhou met die sonde, wat jy weet, jou die ewigheid gaan kos. Wanneer iemand die waarheid hoor, maar dit verwerp, omdat dit ongemaklik is. Dis wat ons doen. Ek verwerp eerder hierdie waarheid, want ek voel ongemaklik daarmee. Wil ek vir jou sê, jy is besig om jou hart te verhard teenoor God. Jou gewete raak afgestomp, en die mens begin sy eie lewe te regverdig eerder, as om homself aan God oor te gee. Party mense raak selfs kwaad vir die waarheid, omdat dit areas aanspreek wat hulle nie wil hoor nie, of nie wil los nie. Dis trots, sonde, bitterheid, onvergewensgesindheid of wêreldse begeertes. Die probleem is nie dat die waarheid verkeerd is nie, die probleem is dat die waarheid verandering vra. Maar ons is nie bereid om te verander nie. Waarheid sal altyd iets in jou lewe uitdaag. Want God se doel is nie net om jou emosioneel aan te raak, maar om jou geestelik te verander. 'n Mens kan nie werklik nader aan God groei, terwyl jy voortdurend sy waarheid teenstaan. Die Bybel leer ons dat mense in die laaste dae eerder leuen sal glo, wat dit gemaklik laat klink, en gemaklik laat voel, wat my beter laat voel, as die waarheid. Wat hulle oproep vir bekering. Dit is gevaarlik wanneer 'n mens so lank teen die waarheid weerstand bied, dat hy uiteindelik begin glo, sy eie verkeerde pad is die regte pad. God gee waarheid nie om te veroordeel nie, maar om te red, te genees en vry te maak. Daarom moet 'n mens altyd 'n nederige en leerbare hart hê, wat bereid is om te sê, Here, al maak die waarheid my seer, verander my asseblief daarmee.
Want 'n hart wat waarheid aanvaar, groei nader aan die Here. Maar 'n hart wat waarheid verwerp, dryf stadig maar seker weg van God af, sonder dat jy dit besef. Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Dit beteken die menslike hart kan jou laat glo, jy is op die regte pad, terwyl jy totaal en al verkeerd is. Soos ons lees in hierdie teks van oordenking van ons vanmôre, daar's 'n weg, wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is die dood. Matteus 17 vers 21 tot 23 wil ek vir u lees, en die woord sê, nie elke een wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. En in hierdie oggend wil ek vir u sê, dis die wil van die Here wat hier opgeskryf is, dat jy nie in onvergewensgesindheid word nie. Dat jy nie in sonde bly lewe. Dat jy die sonde wat jy in lewe bely voor God en dit laat staan. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle oor die ongeregtige werk. Kerk van die Here, hierdie is woorde wat u en ek nie wil hoor nie. Ek wil vir u sê vanmôre, as jy hierdie woorde hoor, is daar niks in die lewe wat jou gaan help. Niks. Jesus praat van mense wat gedink het, hulle ken hom, maar nooit werklik in gehoorsaamheid geleef het nie. En dit is die gevaar van 'n misleidende siel. Die gevaar is dat 'n mens vir so lank verkeerd kan wandel, dat jy daaraan begin glo, alles wat ek doen is reg. Dis hoekom hierdie selfondersoek vanmôre bitter belangrik is. Leef ek volgens die woord van God, is die eerste vraag wat jy jouself moet vra. Dan is my hart werklik oorgegee aan God. Het ek werklik my hart bekeer tot God? Dien ek God net uiterlik of ook innerlik? Is daar areas in my lewe waar ek myself mislei? Maar die goeie nuus is dat God die waarheid openbaar aan mense wat nederig is en hom opreg soek. Daarom sal nie een van ons kan sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Misleide siel hoef nie verlore te bly nie, kerk. As jy vanmôre hier sit en die Heilige Gees het nou vir jou gesê, jy het 'n misleidende siel, want daar steeds goed, daar in die ou argiewe, wat jy gelos het, en nie kan release nie, beteken dit nie is verlore nie. As jy vanmôre tot God kan bid, is jou siel op die regte plek, op die regte pad. Wanneer iemand eerlik voor God staan, en vir hom berou wys, en die waarheid aanvaar, bring God lig, herstel en leiding. Misleidende siel is wanneer 'n mens so lank sy eie pad volg, dat hy begin glo, hierdie is God se pad. Nou wil ek vir u vra, wat is dan nou die verskil aan die ewigheid tussen 'n mens met 'n misleidende siel, 'n gelowige met 'n misleidende siel, en 'n ateïs wat glad nie aan God glo? Daar's geen verskil. Want beide se name sal in die boek van die lewe opgeskryf staan. Dink 'n bietjie daaroor. Wat is die verskil tussen my en 'n satanist dan vanmôre, wat Satan aanbid? Niks. Want die een van ons twee, sy naam sal opgeskryf staan in die boek van die lewe. En ons dan vanmôre sê, ons is beter as ateïste? Is ons werklik beter af as hulle
Net omdat hulle nie in God glo nie? Nee. Hulle is deel van die koue mense. Ek is deel van die lou mense. Wat sê die woord van God vir ons daar? Is ek dan werklik beter af as hy? Terwyl ons vanmôre hoor wat die woord van God vir ons sê, wil ek u vermaan en ek wil by u pleit vanmôre, kry klaar met hierdie dinge. Kom na God toe met hierdie onvergewensgesindheid of met hierdie sondige natuur wat 'n houvas oor jou lewe het. Moet om hemelsnaam nie dat jou siel verder mislei word nie. Wat reg is reg en wat verkeerd is verkeerd. Moenie vandag uit hierdie gebou uitstap, kinders van die Here, as jy nie hierdie dinge met God reggestel het. Hier is 'n paar sterk voorbeelde van sondes wat die woord duidelik aanspreek en waarsku teen. En nie net uiterlike sondes nie, maar ook sondes van die hart wat mense soms probeer wegsteek of regverdig. En dan die heel eerste ding is weer eens onvergewensgesindheid. Wanneer iemand weier om 'n ander te vergewe en die bitterheid in jou hart ronddra. Jesus waarsku ernstig hierteen, omdat dit die hart verhard en die vrede steel. Trots, wanneer 'n mens homself bo ander stel, onafhanklik van God beleef of dink hy is te goed. Die woord sê God weerstaan die hoogmoediges. Leuns en bedrog, om leuns te verkondig, mense te mislei en oneerlik te leef, terwyl God waarheid en opregtheid in die mens se hart sien. Bitterheid of haat, om aan woede, wraak of haat vas te hou. Bitterheid vernietig nie net ander nie, maar vergiftig ook jou eie siel. Skynheiligheid, wanneer iemand uiterlik godsdienstig voorkom, maar innerlik nie reg met God leef nie. Jesus het die Fariseërs sterk hieroor aangespreek. Welis en seksuele sondes. Nie net dade nie, maar ook onrein gedagtes en begeertes wat in jou hart is. Hebsug en liefde vir geld. Wanneer geld of besittings of dalk sukses belangriker word as God. Dronkenskap en losbandigheid. Wanneer iemand beheer verloor en volgens die vlees leef, eerder as volgens die wysheid en selfbeheersing. Afgoderry. Enige iets wat belangriker as God raak. Of dit nou geld, mense, status, plesier of selfs sy eie begeertes is. Ongehoorsaamheid aan God se waarheid. Wanneer mense bewustelik God se woord ignoreer of verander om by hulle leefstyl aan te pas. Dis bitter algemeen oor die mens hier. 'n geskinder en kwaadprater, woorde wat ander afbreek, verdeeldheid bring of skade veroorsaak. Jaloesie en afguns. Om ander se seën te beny eerder as om God te vertrou met sy eie lewe. Selfgeregtigheid. Om te dink jy is beter as ander mense en nie werklik jou eie behoefte aan genade raadsien. Ek wil afsluit. Terwyl die musiek vir ons saggies speel en niemand rondkyk vanmôre, en almal se oë gesluit is, wil ek vir u die volgende vraag vra. En ek bid vanmôre, kerk, dat as die Gees jou vanmôre vermaan, moenie jouself regverdig, moenie daar sit en jouself regverdig, of dink dit is oukei met God. As dit oukei was met God, sou die Gees nie vanmôre in jou hart gewerk het. Is daar dalk een van hierdie dinge waarmee jy steeds sukkel? En ek dank die Here ons God. Hy openbaar nie vanmôre jou sonde om jou te vernietig nie, maar om jou tot bekering, genesing en tot herstel te kan bring. Wanneer iemand sy sonde eerlik kan erken voor God en na God toe draai, is daar vergifnis
en genade beskikbaar deur Jesus Christus. Kan ons vanmôre sonder misleiding voor God staan en sê, Here, ek het die hulp nodig. Ek het die hulp nodig om my onvergewensgesindheid teenoor mense te verlig. En ek wil hê, as daar enige iemand is vanmôre, terwyl niemand rondkyk, wat wil hê ek moet vir jou bid vanmôre, steek net jou hand vinnig op en dan sak dit weer. As daar enige iemand is met onvergewensgesindheid in sy hart, as daar enige iemand is wat vanmôre trots het, bitterheid en haat, welis en seksuele sondes, hebsug, dronkenskap en losbandigheid, afgoderry, ongehoorsaamheid aan God se waarheid, jaloesie en afguns, selfgeregtigheid, wil ek vir jou bid vanmôre. Noem daardie persoon se naam vanmôre voor God. En sê, Here, ek het die hulp nodig met hierdie bitterheid wat ek in my hart ronddra vir soveel jare. Of Here, ek het die hulp nodig met hierdie trots waarmee ek daagliks rondloop en sukkel. Here, neem vandag hierdie dinge wat my die ewigheid kan kos weg van my af vanmôre. Want Here, ek wil seker wees dat my naam opgeskryf staan in die boek van die lewe. Vader, U sien vanmôre elke hand, U ken vanmôre elke hart. En ek bid vanmôre dat elke hart wat verhard is vanmôre uitgehaal sal word. Daardie hart van klip uitgehaal sal word, Here, en dat U weer 'n hart van vlees sal insit. Elke verharde hart vanmôre. Dat ons nie vanmôre hier sal sit en ontken dat ek sukkel met onvergewensgesindheid. Dat ek nie vanmôre hier sal sit en sê ek ontken dat ek sukkel met trots of afguns of dronkenskap of wat ook al dit mag wees. Maar dat ek vanmôre sal weet, ek het nou 'n kans om reg te maak met die Here. Ek bid, Heilige Gees, dat daar nie een misleidende siel vanmôre hier sal uitstaan. Dat ons sal weet wat die waarheid van God vir ons in ons hart bevry. Ek bid vir vrymaking, ek bid vir losmaking vanmôre oor die gemeente in die naam van Jesus Christus. Ek bid en ek kom na U toe vanmôre, Here, en ek kan vanmôre voor U staan en sê, Here, ons het U nodig. We need You, God, we need You. Ek kan nie van hierdie goed ontslae raak in myself nie, Here, ek het U nodig. En ek bid dat ons onsself sal herinner daaraan, daagliks, dat hierdie dinge my die ewigheid kan kos as ek aanhou en aanhou en aanhou daarmee. Hemel Vader, daar is nie een van ons wat ooit die hemel wil mis nie. En terwyl ons hoor wat die woord van God vir ons sê vanmôre, terwyl God ons vermaan vanmôre, het ons tyd om voor God te staan en te sê, Here, hier is ek vanmôre. Ek het vanoggend besef dat ek het nog nie werklik tot bekering gekom nie. Ek het vanmôre besef, Here, daar's nog dinge in my lewe, al is dit hoe lank terug, wat ek nog steeds saam met my gesleep het. Dis dinge wat God van my verwag om te let go. Daar's dalk nog iemand, Here, wat ek nog nie heeltemal vergewe het. Dan bid ek vanmôre, Here, dat die Gees van God hard met my sal praat.
dat as ek hier uitstap vanmôre, dat ek weet, daar is absoluut niks wat ek in my hart ronddra, wat my die ewigheid sal kos. Bid vanmôre, Here, oor hierdie gees van onvergewensgesindheid, wat oor die mens omhang, wat die mens gevange hou, wat die oorsaak is van hierdie bitterheid, waarmee ons rondloop in ons harte. Bid die trots vanmôre, Here, die afguns, die dronkenskap, die selfgerechtigheid, die afgoding. Dankie, Here Jesus. Dankie dat ons die voorreg het om dit vanmôre vir U te kan gee. En te kan vra, Here, maak my vry. My God, kom vanmôre en breek hierdie kettinge in Jesus naam. Maak my los vanmôre, Here, sodat ek vry kan wees, sodat ek weer in die waarheid kan stap, sodat ek vanmôre kan sê, ek het 'n totale oorgawe in my hart met God gemaak. Van vandag af, Here, stap ek werklik in die waarheid. Van vandag af, Here, is ek werklik bekeer tot God. Dankie, Here, vir die teenwoordigheid. Dankie dat ons vanmôre steeds weet dat God staan met sy arms oop om elke verlore siel terug te ontvang. Dankie dat ons vanmôre weet dat die genade deur steeds oop staan, maar dat ons ook vanmôre die waarskuwing van God se woord kan hoor, kan weet, dis tyd om reg te maak. Ek bid vir die gemeente vanmôre, Here, en ek seën hulle in die wonderlike naam van Jesus Christus. En mag elkeen wat vanmôre hier ingestap het, vry die sal uitstap. Ek breek en ek bind elke mag wat nie van God af is vanmôre nie. Ek bind elke mag wat nie van God af is. In Jesus naam. Ek dank U, Here, daarvoor. Mag U naam verheerlik word, vereer word, opgelig word, Here. Nie net deur my lippe nie, maar ook deur my dade, deur my lewenstyl, wil ek U eer. En ek dank U daarvoor. In Jesus naam.